Baie welkom by vanoggend se oordenking van die psalms. Soos ons steeds reis deur die boek van die psalms. Nou ons lees vandag uit psalm 138 vers 3 tot 8. Nou ons is nou al in die derde gedeelte van hierdie psalm. Ons lees in vers 3: Toe ek na u geroep het, het u my gebed verhoor en my nuwe krag gegee. Al die konings van die aarde sal u loof, Here, wanneer hulle u woord hoor. Hulle sal sing oor wat die Here gedoen het, wat die mag van die Here is groot. Vers 6 sê, ja, al is die Here hoog verhewe, hy gee om vir die nederige, maar hy sien van ver af deur die hoogmoedige. Vers 7 sê, as die nood my oorval, hou u my in die lewe. Teen die woede van my vyande, u strek u hand uit, u regterhand red my. Die Here sal vir my alles goed laat afloop. Aan u liefde, Here, is daar geen einde nie. Moet tog nie die werk van u hande laat vaar nie. Laat my so dink aan Psalm 121 wat sê, slaan my oë op na die berge. My hulp kom van die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het, wat nooit die werk van sy hande laat vaar nie. Dit is so vertroostend vir ons almal om te weet dat ons kan uitroep na die Here in ons tye van nood. En dat hy altyd daar is om ons te antwoord. Soos ons in ons psalms van tevore ook uitgevind het, wil die Here juist betrokke raak by die detail van jou en my lewe. En wil hy homself as God bonatuurlik manifesteer, deurdat hy ons hulpgeroep hoor en dan sy hand beweeg in ons lewe. Dink maar aan psalm 40. Ek het gesmag na die hulp van die Here. Die Here het om na my toe neergebuig, my hulpgeroep gehoor. En toe het hy my uitgetrek uit die modder geslyk het en my voete op 'n rots gestel. Dit is juis in ons noue verbintenis met hom dat ons situasies van nood omgekeer kan word in 'n lied van lof. Wanneer God toetree tot ons krisis. Al hierdie stories wat met ons gebeur en die manier waarop die Here voorsien en sorg, word die inhoud van ons getuienis wat oorloop in ons harte, wat almal om ons kan raak sien. En dit word die sigbare werklikheid van God se bestaan, die feit dat hy daar is, dat hy wel bestaan, en sy betrokkenheid in ons lewe, wat ons wêreld om ons geweldig inspireer en bemoedig, wanneer hulle sien en aanskou hoe die Here betrokke raak in ons lewe. Ons psalm sê iets hieroor. Vers 4 sê, al die konings van die aarde sal u loof, Here, wanneer hulle u woord hoor. Hulle sal sing oor wat die Here gedoen het, want die mag van die Here is groot. Vers 6 sê 'n mooi ding. Ja, al is die Here hoog en verhewe, hy raak betrokke by jou en my. Hier is 'n baie kosbare illustrasie in ons psalm vandag, wat wil praat oor die houding van ons harte teenoor die Here in ons interaksie en ons verhouding met hom. Ons lees daar in vers 6, lees ons iets hiervan raak. Hy gee om vir die nederige, maar hy sien van ver af die hoogmoedige raak. Wanneer jy na God toe kom en die Here wil omhels en hom wil dien, of wanneer jy selfs net na hom toe wil kom vir hulp, omdat jy miskien aan die einde gekom het van jouself en van jou eie hulpbronne, soos Dawid letterlik gesê het in Psalm 40, ek het gesmag na die hulp van die Here. Kom jy dan na die Here toe met
die nederige hart van 'n kind wat elke dag op sy skoot kom sit en hom ken vir baie lank al en al geleer het om jouself voor hom in nederige afhanklikheid te buig? Of kom jy met die gesindheid van iemand wat die Here net gou nodig het vir jou krisis, want die vure brand nou hoog in jou lewe en jy het desperaat 'n brandweerman nodig wat net gou jou brand moet kom blus? En dan nou nog verder is die houding van jou hart, en die Here moet net asseblief ook net asseblief gou maak, want ek moet alweer op pad wees met my eie belange en my eie dinge. Daar is 'n daadwerklike groot verskil in die twee verskillende inklinasies van jou hart. Hier wys dit. Die vraag vandag is: hoe lyk die inklinasie van jou hart wanneer jy by die Here se voete kom sit? Is jy daar vir sy hart, of is jy primêr maar net daar vir sy hand? Die moderne kerk het ons ongelukkig geleer om 'n gesindheid van prosperity aan te neem. 'n Gesindheid van: ja Here, ek sal U dien, maar wat is daar in dit vir my? Hoe gaan ek daarby baat? Hoe gaan ek daardeur bevoordeel word as ek U dien? So kry die bekende motiveringsskrif ongelukkig die totale verkeerde eksegese, omdat dit so lekker val op die oor wanneer dit gebruik word deur prosperity preachers. Jeremia 29 vers 11 sê: ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teespoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Dit is kosbare woorde hierdie, maar niemand verduidelik of leer wanneer hulle preek egter dat die Here sy volk eers deur 400 jaar se ballingskap en slawerny moes vat om die inklinasie en die houding van hulle harte te verander nie. Om hulle juis eers te bring by 'n plek van gehoorsaamheid waar hulle wil gebuig is voor hom met 'n hart van afhanklikheid en nederigheid. Jy sien my kosbare vriend en vriendin, die Here sien van ver af die inhoud van jou hart raak, en daar is niks wat jy vir hom kan wegsteek nie. Vers 6 sê, hy sien van ver af deur die hoogmoedige. Daar hang twee manne saam met Jesus aan die kruis. Ek wil hê jy moet daai prentjie in jou gedagtes sien. Luister na die uiteenlopende houdings van hulle harte, en die inklinasie van hulle harte. Die een sê vir Jesus: toe nou, as jy regtig is wie jy sê jy is, of wie jy kon sê jy is, red jouself van hierdie kruis af, and while you're at it, red ons sommer ook. Hoor jy die inklinasie van 'n hart? Die ander man aan die ander kant van die kruis berisp hierdie man se houding, wat op die eindpunt van sy lewe is, gereed om volgende oomblikke te sterf, en steeds so arrogant en vol van homself is. Hy berisp hom met hierdie woorde: los hierdie man uit. Ons verdien om hier te hang as gevolg van ons eie dade en ons ongeregtighede. Maar hierdie man, Jesus, het niks verkeerd gedoen om hier te wees nie. Hy is onskuldig. En toe sê hy in die volgende woorde, wat die inklinasie van sy hart verklaar: een van 'n nederige afhanklikheid en 'n selfloosheid, wat besef dat hy 'n redder nodig het. Sy woorde is eenvoudig en eerlik, sonder hoë teologiese slimmigheid
of arrogante tone. Hy sê doodgewoon, Here, en daarmee erken hy sy behoefte aan 'n redder. En erken hy hierdie man Jesus langs hom as die Messias. Hy sê, Here, dink aan my as u in die koninkryk kom. Dit staan in Lukas 23 vers 43. Jesus antwoord hom: Ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Pragtige woorde. Hoekom hierdie woorde? Hoekom hierdie respons van Jesus af? Die houding en die inklinasie van hierdie man se hart. My vraag aan jou vandag is: watter een van die twee manne aan die kruis is jy vandag? Hoe lyk jou hart as jy vandag voor die Here kom hulp vra? Die laaste woorde van ons psalm vandag klink amper soos die woorde van die man aan die kruis waaroor Jesus hom ontferm het. Ons lees in vers 8: Die Here sal vir my alles goed laat afloop. Aan u liefde, Here, is daar geen einde nie. Moet tog nie die werk van u hande laat vaar nie. Wat dit sê is, moet asseblief nie van my vergeet nie, Here. My oë is net op u gerig in nederige afhanklikheid. Nou, ek wil jou troos vandag met die woorde van Romeine 8, wat ons psalm ook vandag bevestig. Die Here sal vir my alles goed laat afloop, sê die psalm. Hoor wat sê Romeine 8:28. Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het en hom vertrou. Daai vertroue van afhanklikheid en nederigheid. As jy vandag in jou krisis voel asof jy nie meer verder kan nie, weet vandag, alles sal ten goede meewerk. Jou nood en jou krisis wat jy nou deurgaan, dit gaan nog jou loflied word. Vertrou die Here met jou hele hart. Hy nooi jou vandag, kom na my toe. Elkeen wat moeg en oorlaai is, kom na my toe, want ek is by magte en ek sal vir jou rus en vrede kan gee. Kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is, kom na my toe, ek gee toe ek opstaan en nog verward, my hand in syne leg, kry die lewe sin en vind ek rus in hom. Kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is, kom na my toe, want ek gee. Toe ek opstaan en nog verwar, my hand in syne leg, kry die lewe sin en vind ek rus in hom. Toe ek opstaan en nog verwar, my hand in syne leg, kry die lewe sin en vind ek rus in hom. Kry die lewe sin en vind ek rus in hom.